Ons is besig met 'n preekreeks oor die lewe in die koninkryk. Ons praat oor disippelskap in die alledaagse lewe. In die eerste 2 weke van hierdie reeks het ons geleer, in week 1, God se koninkryk is hier en is nou, Jesus regeer. Week 2, het ons gesê om te lewe uit genade beteken 'n heeltemal ander manier van leef. Maar vandag vra Jesus moontlik die diepste vraag van alle vrae. Hy vra, wie se stem volg jy as jy bang is vir die toekoms? Of wie se beloftes vertrou jy as jy aan die toekoms dink? Hy sê in Matteus 6 vers 21, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ons gaan uit Matteus 6 vers 19 tot 34 lees. Nou dit klink asof dit 'n boodskap is oor of geld of God, maar eintlik is dit 'n boodskap oor lojaliteit. Daarom vra ons, wie se beloftes vertrou jy as jy aan die toekoms dink? So kom ons lees Matteus 6 vers 19 tot 34. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak nie, daar waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, daar waar mot en roes nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en nie steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Die oog is die lamp van die liggaam. As jou oog suiwer is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog boos is, sal jou hele liggaam donker wees. As die lig in jou donker is, hoe groot is die duisternis nie? Niemand kan 2 baase dien nie, want hy sal of die een haat en die ander een lief hê, of hy sal aan die een meer lojaal wees en die ander een verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle eet, wat julle sal drink, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe dan nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Let op die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle versamel niks in skure nie, tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Wie van julle kan deur om te bekommer 1 el by sy lewe voeg? En waarom is julle bekommerd oor klere? Let op die wilde narsings, hoe hulle groei. Hulle spoeg nie en hulle spin nie. Maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God aan die gras van die veld wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so klee, hoeveel te meer nie vir julle nie, klein gelowiges. Moet julle daarom nie bekommer en vra wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Dit is immers alles dinge waarna die heidene nasies soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Vers 19 tot 21 sê, jou skat wys wie regeer in jou lewe. Jesus begin nie met, moet jou nie bekommer nie, hy begin met, moenie skatte bymekaar maak nie. Waarom? Omdat ons altyd bekommerd is oor ons skatte. Ons weet dat ons hart altyd onrustig is oor ons huis, ons geldsake, ons werk, ons reputasie. Want as hierdie dinge nie in plek is, soos ons dink dit in plek moet wees nie, dan tuimel al ons drome in mekaar. Wanneer ons onsekerheid oor die toekoms wegval, dan begin ons innerlik siek raak. Die bekommernis oor wat kan skeefloop begin in ons harte opeet. So wanneer ons huis of ons werk of ons reputasie in gedrang kom, of wanneer jou bankrekening te klein is vir wat ons dink ons nodig het, dan begin skuif ons gedagtes in daai rigting. Dan word dit soos 'n klippie in 'n skoen. Jy kan nog vorentoe loop, maar die loop is nie meer lekker nie. Die klippie se pla vat die plesier uit die stap uit. En Jesus herinner ons, die aardse dinge waarop ons vertroue plaas, kan verander. Die wêreldse ekonomie kan binne dae verander as daar 'n oorlog uitbreek. 'n Stygings in die olieprys kan veroorsaak dat besighede reg oor die wêreld begin swaar kry. Dit kan geldeenhede verswak, dit kan rentekoerse laat fluktueer en dit kan jou bankrekening vinniger laat verklein as wat jy kan dink. Maar as jou skat in die hemel is, as dit God se koninkryk is, as dit sy geregtigheid is wat jy soek, as dit verhoudings is wat vir ewig tel, dan is jou hart veilig, dan het jy rus te midde van onrus.
Die tweede ding wat ons hoor in vers 24 is dat Jesus sê, dit is onmoontlik om twee meesters te hê. Dit is waarskynlik die kernvers van hierdie hele boodskap. Vers 24, niemand kan twee Here dien nie. Jesus sê nie, dit is moeilik nie. Hy sê, dit is onmoontlik. Niemand kan dit doen nie. Die Griekse woord vir dien is douleo. En dit beteken om as 'n slaaf te dien of om diensbaar onder iemand se gesag te wees. 'n Slaaf het net een eienaar. 'n Slaaf kan nie sê, ek gaan 50% vir hierdie baas werk en 50% vir daardie baas nie. Maar dit is nou belangrik, want hierdie een vir wie ons werk is Mammon. Wie was Mammon? Dit was nie oorspronklik 'n spesifieke Griekse of Romeinse god nie. Die woord kom waarskynlik uit Aramees uit en beteken iets soos rykdom of besittings of geld. In Jesus se tyd het die woord 'n baie dieper betekenis gekry. Dit begin verwys na rykdom wat soos 'n god aanbid word. Daarom praat Jesus van Mammon as 'n soort mededingende meester of dan 'n god wat mense se lojaliteit opeis. Mammon het basies vir mense beloof, dit was hulle opvatting, veiligheid. As jy net genoeg geld het, sal niks jou bedreig nie. Beheer, as jy genoeg besit, hoef jy op niemand te vertrou nie. Waarde en status, jy's belangrik as jy suksesvol en ryk is. Vryheid, meer geld beteken meer geluk en minder probleme. En dan rus en vrede, net nog 'n bietjie meer, dan sal jy tevrede wees. Maar Jesus probeer waarsku dat Mammon 'n vals meester is. Hoewel hy vrede beloof, bring hy dikwels bekommernis, gierigheid, vergelyking ek met jou, vrees om te verloor en ook die gevoel dat genoeg nooit regtig genoeg is nie. Mammon vra eintlik dieselfde as enige afgod, naamlik jou vertroue, jou lojaliteit, jou hart. So wat is nou ons dieper insig wat ons kry? Hoe weet ons of ons 'n gesonde of 'n ongesonde bekommernis het? Dit is ongesond as ons meer oor ons aardse en materiële dinge bekommerd is, as oor ons groei nader aan God. Dit is ongesond as ons meer moeite doen om ons aardse en materiële sake in plek te kry, eerder as om te sorg dat ons verhouding met God en met mense gesond is. 'n derde punt wat ons hier raak sien, vers 25 tot 32, Jesus sê bekommernis is ongeloof, en hy gee vir ons redes waarom dit geen waarde het nie. Hy sê, eerstens, God is jou Vader, vers 26, kyk na die voëls, en tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Jesus sê nie, God sorg vir die voëls nie, hy druk die kos in hulle mond nie, hy sê, julle hemelse Vader sorg vir hulle. Die voëls weet nie dat hulle 'n Vader het nie, maar hulle kry kos elke dag. Ek en jy weet wel, ons het 'n Vader, en as jou Vader vir die voëls sorg, sal hy ook vir jou en vir my sorg. Hy sê, verder, bekommernis verander niks in ons lewe nie. Wie kan hom, deur om te bekommer, iets by sy lengte voeg, langer word? So bekommernis voeg niks by nie, dit steel net. Dit steel jou vrede, dit steel jou slaap, dit steel jou vreugde, dit steel jou getuienis. Verder sê Jesus, die heidene bekommer hulle, nie koninkryksmense nie, nie Godse mense nie. Vers 32 sê, al hierdie dinge soek die heidene. Volgens Jesus is bekommernis iets wat by heidene tuis hoort, nie by mense wat 'n Vader in die hemel het nie. Want mense wat 'n Vader in die hemel wat nie ene het nie, hulle moet inderdaad bekommerd wees, want hulle het niemand anders om op te vertrou as hulle self nie. Maar ek en jy, ons weet ons het 'n Vader, en ons Vader weet wat ons nodig het. Om te bekommer is om te sê, Here, ek vertrou U nie regtig nie, ek moet liewer self beheer neem. En dan ook 'n vierde punt, wat is die oplossing nou? Die oplossing staan vers 33-34, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kom ons kyk net na 3 woorde in die sin. Soek eers, dit beteken dis 'n prioriteit. Nie soek ook nie,
Moenie later soek nie, soek eers, begin daarmee, die koninkryk van God. En dan die woord, die koninkryk van God. Dit beteken God se heerskappy, waar hy regeer, waar sy wil geluister word na, dit moet jy soek. Wat is sy wil? En dan derdens sy geregtigheid. Dit beteken om te leef soos hy wil hê ons moet leef, nie met enige ander reëls nie, soos sy reëls sê. En saam met dit kom dan 'n belofte, al hierdie dinge sal bygevoeg word. Nie mag bygevoeg word, nie kan bygevoeg word nie, maar sal bygevoeg word. In die koninkryk van God leef ons nie onverantwoordelik nie. Ons beplan, ons reël, ons doen wat voorhande is. Maar ons glo onwrikbaar dat ons 'n God het wat selfs beter weet wat ons regtig nodig het. En daarom vertrou ons hom meer as wat ons onsself vertrou.